Ja nee, dit het binne ons geweet nee. Ek het net natuurlik nou die aand 'n vreeslike probleem gehad man. Ek moes by 'n plek gaan sing. En toe is my stem weg. En ek dog toe wel, dis mos 'n ding wat hulle deesdae oral doen, hulle mimiek, hulle doen die ding net, jy weet. En ek gevra toe vir die klank ouens of ek maar die ding kan maak of ek sing. Hulle sê toe vir my is reg en hulle vra wat wil ek sing? Ek sê La Donna Mobile, dit kom uit Rigoletto van Verdi uit en hulle sê ja, dit is 'n en hy sê nee, hulle kan dit doen, maar ongelukkig het hulle nie in my CD daar wat in my stem op is nie. Maar ek sien toe die ouens het nog 'n platespeler. Toe sê ek maar kan ons nie die platespeler gebruik nie want ek het 'n plaat nog wat my stem op. Toe sê hulle ja, maar die platespeler het 'n probleem, hy hak partykeer gaan hy self stadiger en self vinniger. Toe sê ek vir hom man, ek sal vir hom allerhande tekens gee wat hy moet doen. Toe sê hy maar die ding wat vreeslik bekommer is daai platespeler stop partykeer mors dood en dan begin een van die CD spelers speel en hulle weet nie wat hy doen nie. En al wat hy dan kan doen is hy met die hele lot so klap gee. En dan stop hulle weer en hy speel die plaat verder. Dit dog ook wel, dit is nie die grootste probleem nie, ons kan maar probeer. En dit het aanvanklik baie goed begin. Ek gaan nou vir julle wys hoe dit gelyk daar. Right, ja, mense, kyk daar.